Amos was the twia. Pere seriera, die mense van Moab het keer op keer gesondig. Hy sal hulle nie langer ongestraf laat nie. Die bene van Edoms se koning het hulle tot as verbrand. Daarom steek ek 'n vuur aan in die land Moab, en die vestings van Keriot sal verteer word. Moab sal omkom onder oorlogsrumoer en onder die geblaas van die trompet. Hy sal hulle koning uitroei en al sy leiers saam met hom doodmaak, so sê die Here. Dit is wat die Here sê, die mense van Juda sondig keer op keer, ek sal hulle nie langer ongestraf laat nie. Die gebooie van die Here het hulle verwerp, sy voorskrifte nie nagekom nie. Hulle is mislei deur dieselfde leuns as hulle voorouers. Daarom sal ek Juda aan die brand steek, al die vestings van Jerusalem verteer. Die Here sê, die mense van Israel het keer op keer gesondig. Ek sal hulle nie langer ongestraf laat nie. Hulle het die reg verdraai, eerlike mense vir geld verkoop en armes vir 'n paar sandale. Hulle vertrap hulpelose mense in die stof van die aarde. Hulle tree onregverdig op teenoor behoeftige mense. 'n Seun en sy pa se lab by dieselfde meisie. So bring hulle my naam in die skande. By elke altaar lê hulle op klere wat hulle as pand gevat het. In die tempel van hulle god drink hulle wyn wat met boetegeld gekoop is. Dit is ek wat die Amorite vernietig het voordat my volk in die land aangekom het. Hulle was so lank soos seder, so sterk soos akkerbome, maar ek het hulle uitgeroei met wortel en tak. Dit is ek wat julle bevry het uit Egipte. Ek het julle 40 jaar lank deur die woestyn gelei om die land van die Amorite in besit te neem. Sommige van julle seuns het ek gekies om profete te wees. Ander jong mans het ek gekies om nasereers te wees. Die Here vra, is dit nie so in die mense van Israel? Julle laat nasereers sondig deur hulle wyn te laat drink. Vir die profete sê julle, moenie profeteer nie. Ek sal julle laat kreun soos 'n waakreun, wat met graan gerwe oorlaai is. Julle vinnigste hardloper sal nie wegkom nie. Die sterkste krag sal nutteloos wees. Selfs die dapperste vegters sal hulle self nie kan red nie. Die boogskutters sal moet terugval. Die vlugvoetiges sal dit nie reg kry om te ontsnap nie. Selfs berede soldate sal hulle nie kan red nie. Op daardie dag sal selfs julle dapperste vegters hulle wapens neergooi en vlug vir hulle lewens. Dit is wat die Here sê.